Baie keer sit ons met 'n uitdaging wat ons Here regtig vertrou vir 'n uitkoms, maar dit voel vir ons of ons net nie daardie uitkoms kry nie. Ons staan op die woord van Johannes 14 vers 13 en 14 wat sê alles wat julle in sy naam vra, dit sal hy vir julle doen, dit sal hy vir julle gee. Ons staan op Hebreërs 11 vers 1 wat sê die geloof dan is 'n vaste vertroue en ons vertrou en ons glo. Die Bybel sê dat alles wat jy glo, dit sal hy vir jou gee, sal niks onmoontlik wees nie. Maar tog sien jy nie die oorwinning nie, tog ervaar jy nie die oorwinning nie. Tog voel dit vir jou of die Here nie 'n uitkoms gee nie en dan wil 'n mens soms moedeloos raak. Maar ek wil u bemoedig met 2 Korintiërs 5 vers 7 wat sê, want ons wandel deur geloof en nie deur aanskouing nie. Ons wandel in die geloof en nie deur dit wat ons sien nie. Baie keer kyk ons vas teen wat ons sien. Baie keer kyk ons vas teen die omstandighede, teen die siekte in my liggaam, teen my beursie, die bankbalans, teen wat ook al wat my uitdaging vandag is. Maar hy sê ons wandel in die geloof, ons wandel in die wete dat God sal voorsien, God sorg vir my. Ek het Januarie het ek en my seun Johannesburg toe gegaan en op pad terug Kaap toe het my motor 'n gat in die blok geslaan. En daar sit ons so net so 11:50 in die aand sit ons hier langs die pad. Die motor wil nêrens gaan nie, hy wil nie beweeg nie. En ek weet nie wat ek kan doen nie. Naderhand bel ek 'n vriend van my, hy kontak vir my die versekering. En na 'n lang of na 'n rukkie se gesukkel, laat weet hulle dat die toutrok is op pad, hulle gaan my sleep na die naaste dorp, die uitkoms is op pad. En onmiddellik toe ek daardie nuus kry, toe begin ek rustig raak en kalm raak en weet die uitkoms is op pad. En jy weet, dit het my net laat besef dat baie keer bid ons en dan verwag ons dat onmiddellik moet ek die verskil sien, onmiddellik moet ek 'n verandering sien, maar ons moet weet dat ons oorwinning is op pad. Die oomblik toe hulle vir my gesê het, daar is 'n toutrok op pad, het my oorwinning gebeur. Maar my oorwinning het ek eers 'n uur later ontvang toe die toutrok daar gestop het. En daarom wandel ons in die geloof, want ons weet God sal voorsien, hy het voorsien, hy gaan vir my uitkoms maak. Hy het gesê hy gaan dit doen, en daarom kan ons staan op sy woord en ons kyk in die, ons sien dit met geloof en nie in aanskouing. Ons sien nie die omstandighede nie, ons sien nie die probleme wat nog daar is nie, ons weet die uitkoms is op pad, soos wat hy in Korintiërs ook sê, dat saam met die versoeking gee hy ook vir ons die uitkoms.